Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees vanmôre. Ons praat om 'n visie te hê. Jy moet 'n visie in jou lewe en die Here moet deel van jou visie wees. En die Here praat in sy woord daarvan as 'n volk nie 'n visie het nie, dan beteken dit niks. Ek lees vir ons graag uit Spreuke 29 vers 18. As daar geen openbaring is nie, word die volk bandeloos, maar hy wat die wet onderhou, gelukkig is hy. Om bandeloos te beteken daar's niks wat vasmaak nie. Die Here wil hê jy moet vasmaak in die roeping wat hy vir jou lewe het. Die Here wil hê jy moet die visie wat hy oor jou lewe het, vasmaak. Ons is nie altyd seker wat die visie van die Here is nie, maar gaan sy woord toe. Lees die woord van die Here en kyk na die woord van die Here en sien wat die Here vir jou sê, wat jou doel in die lewe is, wat jy vir hom kan beteken in hierdie lewe. En die Here wil graag hê ons moet almal tot op die einde van die dag 'n groot visie hê en deel van dit moet die Here wees. Ons het soveel visies in die lewe. Vandag gaan jy en jy sê maar ek wil dit bereik in die lewe, ek wil dit bereik, ek wil soveel geld maak. Maar as dit kom by die dinge van die Here, dan het ons nooit 'n visie nie. Gaan vra die Here, wat is jou visie? En laat jou visie, dit wat die Here vir jou beplan het, 'n roeping word in jou lewe en laat jy sal groei daartoe en sal fokus daarop. Kom ons bid saam. Here, help ons om vandag te besef dat ons 'n visie moet hê vir u koninkryk, Here. Laat ons sal weet ons het 'n doel hier op die aarde sodat u verheerlik kan word. En Here, laat ons sal inval by die doel wat u ook vir ons lewens het, Here. En ons sal fokus daarop en help ons daarin. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Wonderlike dag vir julle.